Twee Chinas het nou net by my 'n burger kom koop. En elke keer skree hulle, "Kwai fu che, kwai fu che." Anyway, hulle betaal my toe met almal die geld. Toe loop hulle weg. En ek skree nog vir hom te wag vir die change, maar hulle het net gelag en weggeloop en aanhou gesê, "Kwai fu che, kwai fu che." Plus, wie's jy? Nee, laat my, dis Abdul. Ali se seun, wat hy wil hê om vir hom computer roep. Computer? Het Ali en jou ma vir jou van die internet gedownload? Nee, nogal nie. Maar ek het website gedagtes. Lafheid. Ali is besig om die wêreld te verlaat en jy het nog tyd vir al jou kaarte. Gaat hy op 'n holiday? En hy kan skaars my Kersbox van laaste jaar betaal. Nee man, jy verstaan nie. Hy is baie siek en besig om die wêreld te verlaat. Maggie, cuts no ice. Hy moet my nog one way my agterstallige Kersboxes gee voor hy slice. Geef vir my tyd geld, man. Ek moet gou tel. En hoe het jy geweet hoeveel change om te gee, hè? Die kan maklik valse geld wees. Maggie. Wat vat sy vir my vir 'n jaar? Ek het laasweek se burger aan hulle verkoop, so hulle is weg met bad news. Kawai Maru. Dis 'n Chinese skip en ek ken die kaptein van die skip. Maggie, jy ken Ali kaptein van Ali skip, 'n sokkerteam, 'n rugby team, 'n cricket team, 'n tennis team. Okay. Chips, kyk. You've made your point. En sê die nommer is die skip se foonnommer. Ek gaan dit phone en uitvind of my ouetjie op hy skip is. Miau. So. Die babas are vol. So. Abdul. Wanneer gaan sy huis toe? Maar computer is nou die nuwe Lani. Hy gaan nou die plek oorvat. So jy moet nou elke dag vir hom die burger gee. Oh. Kan sy lees? Ouens. Die kaptein praat van perlemoen en dat hy die vrag moet optel in 2 dae se tyd. Okay, so daai boodskap op die foon het eintlik niks met my pa te doen gehad nie. Exactly. Toe met perlemoen smokkelry. En die SMS het uitgekom by die verkeerde nommer. Shame. Shame. Ouens. Een van die dae gaan daar niks meer perlemoene in die see is nie. Nee, nee. Call me a baloney. Skree my perlemoen. Op perlemoentjie. Is tog dieselfde ding. Soos 'n wit of 'n swart.